Ek sê goeiemôre aan julle almal, baie welkom hier by die Hila gemeente in Pretoria. Ons vertrou dat jy ook vanoggend se diens saam met ons gaan geniet. Kom ons bid saam. Aba Vader, baie dankie dat ons hierdie woord na U kan bring. Dankie Here dat ons U seën oor hierdie woord kan uitspreek. Dankie Vader dat ons vra dat U deur die Heilige Gees hierdie woord sal oopbreek in ons geestemensie en dat U hierdie woord sal vergestaal in ons eie kern se binneste. En dat U sal gee, dat U seën op hierdie woord sal rus. Word U verheerlik daardeur. Amen. Ek gesels vanoggend oor 'n interessante onderwerp. Onverdiende genade. Onverdiende genade. Ons skriflesing is 2 Samuel 9 vers 1, 3 en 7. 2 Samuel 9 vers 1, 3 en 7. Kom ons lees saam. En Dawid het gesê, is daar nog iemand oor van die huis van Saul, dat ek aan hom guns kan bewys, terwille van Jonathan? En die koning vra, is daar nie nog iemand van die huis van Saul, dat ek 'n guns aan God aan hom kan bewys nie? Toe sê Siba aan die koning, daar is nog 'n seun van Jonathan, wat lam is aan al 2 voete. En Dawid sê vir hom, wees nie bevrees nie, want ek sal jou sekerlik guns bewys, terwille van jou vader Jonathan, en al die grond van jou vader Saul aan jou teruggee, en jyself sal altyd deur aan my tafel brood eet. So ek het eintlik nou die inleiding en die slot vir julle saamgevoeg. In die Bybelse tyd was die dood van 'n koning 'n geweldige slag vir die volk. Hulle het benoud geraak as 'n koning doodgaan. En te meer in hierdie geval toe Saul sterf sy seun Jonathan, wat die opvolger moes word ook. Nou ek wil dit in die praktyk beduie. Gestel die leier wat vandag die gekose leier in ons land is, sterf, die president sterf, en die onderpresident sterf in 'n motorongeluk, dan beteken dit inderwaarheid, in aanhalingstekens, dat die land leierloos is. En te meer in die Bybelse tyd, wat die koning al die gesag gehad het. So die land het beleef dat hulle leierloos is. Hier is Saul dood, hier is Jonathan dood. En dan in die Bybelse tyd was dit nie so dat hy 'n kabinet gehad het wat die senior kabinetslid kon intree nie. Die volk het geweet dat wanneer hulle leier sterf en sy seun sterf, die opvolgleier, dat hulle eintlik hulle is leierloos, en omdat hulle leierloos is, kan 'n volgende leier opstaan en hy kan hulle kom verdruk of oorlog voer teen hulle, of hulle almal kom doodmaak. In daardie tyd het die gesag en die mag by die leier gelê, en hulle het maklik doodgemaak en maklik verwilder. So wat gebeur toe? Is toe Saul sterf en sy seun sterf, Jonathan. Toe skrik die volk en hulle besef nou het hulle nie 'n leier nie. En hulle vlug. En in die proses wat hulle vlug, het die diensmeisie wat Jonathan se seun Mefiboset, hy was 5 jaar oud, wat hom opgepas het, sy hart, hulle sê toe, hoor jy, ons moet vlug, want ons is nou sonder iemand om ons te versorg, en ons weet nie wat die volgende mense met ons gaan doen nie, so kom ons vlug. En sy hardloop met Jonathan, en in die proses laat val sy Jonathan, en hy kry 'n besering wat hom krepeel maak aan al 2 bene, en die woord sê dat hy was krepeel, tot aan die dag van sy dood was hy krepeel, as gevolg van hierdie val wat hy gehad het met die diensmeisie. En hulle vlug so ver as moontlik om weg te kom, indien iemand sou soek na die nageslag van Saul. Want inderwaarheid, as mens regtig in die orde wou gaan, dan was Mefiboset die troonopvolger, die volgende geslag, maar hy was 5 jaar oud. So hulle het toe gedink, hulle lewe is in gevaar en hulle vlug.
En dan lees ons in die Bybel, ons lees nou van Mefiboset, maar vir die volgende 20 jaar lees ons niks rondom Mefiboset nie. Die woord meld niks van Mefiboset nie. Toe word Dawid as koning ingehuldig. En die woord sê dat Dawid was 30 jaar oud toe hy koning geword het. So is 'n baie jong koning. En die woord sê dat hy 40 jaar regeer oor die volk. Dawid het in sy tydperk was daar vrede in die land. So daar was gemoedelikheid en vrede in die land toe hy koning was. En met sy koningskap het hy geweldig aansien by die volk geniet. Die volk, ek dink as daar vrede heers, dan kom daar vrede in jou onderdane se gemoed. En het hulle opgekyk na Dawid en het hulle hom geag en geëer. Op 'n dag, toe sit Dawid en hy dink, hoe goed is die Here, daar is soveel vrede in sy land, daar heers soveel gemoedelikheid in sy land. Dink hy aan die goedheid van die Here, dat die Here hierdie dinge vir hom moontlik maak, dat hy kan koning wees en alles gaan goed in hierdie land en hier is vrede in die land. En toe dink hy aan Jonathan en hy roep sy knegt. En dit is interessant, die woord het gesê, al Saul se onderdane het gevlug, maar desondanks sê die woord, hy roep 'n knegt wat aan die hoof van sy diensknegte staan, maar hy kom van Saul se hy was een van Saul se diensknegte. Hy roep hom en hy sê, hoorie, is daar dalk nog 'n afstammeling van Saul of van Jonathan wat nog lewe? Ek wil graag goedheid aan hom bewys. Kom ons lees die skrif, sê 2 Samuel 9 vers 11. Ek sou graag die persoon onder my sorg wou neem, terwille van my loyaliteit aan Jonathan en terwille van my belofte aan hom. Hulle het 'n wederwysige belofte gemaak. Sou iets met een van hulle oorkom, dan sou die ander een toetree en kyk na sy familie, sodat hulle kan weet, hulle familie is versorg. Nou daar het 'n hele paar jaar verloop, voordat hy onthou het, hy moet kyk na die familie van Jonathan. Maar die wonderlike is, wat ek in dit besef, en ons moet vandag besef, dis 'n baie belangrike ding, want dit is nie altyd vir ons maklik nie, maar ons moet verstaan, dat God se tyd, is die volmaakte tyd. Ook in jou lewe, ook in jou situasie. Dit wat God doen, is die volmaakte tyd. Ons wil baie keer die Here aanjaag. Ons wil baie keer vir die Here sê, Here, kan U nie toetree nie? Here, kan U nie ingryp nie? Kan U nie ingryp in hierdie situasie nie? Kan U nie vir my nuwe werk gee? Kan U nie werk gee vir die so en so nie? Kan U nie ingryp in my siekte nie? Kan U nie ingryp in my situasie nie? Maar in hierdie sien ek self dat God se tyd is die volmaakte tyd. Die woord sê, God is nooit te vroeg nie, maar God dank, hy is ook nooit te laat nie. En laat ons dit in ons gemoed kry, om te weet, dat God is die alsiende Vader, hy is die alsiende God. Omdat hy die alsiende God is, sal hy ook in jou lewe, en in jou omstandighede, kan jy weet, te midde van wat ook al lyk jou situasie vir jou, Here, ek weet daarom nie, dan moet jy vrede kry, daai vrede wat die woord van praat, wat alle verstand te bowe gaan, dat God is nooit te vroeg nie, maar God dank, hy is nooit te laat nie. Hoekom is dit belangrik, dat die Here nie te vroeg moet wees nie? Wanneer hy te vroeg is jy nog nie op die regte plek nie. Dan is jy nog nie daar, om ontvanklik te wees vir dit wat hy vir jou wil doen nie. Hoekom is hy nooit te laat nie? Want hy gryp in,
wanneer die nood groot is. So ons moet weet dat God se tyd in ons lewe, in elke klein situasie ook al, is God nooit te vroeg nie, hy is nooit te laat nie, hy gryp op die perfekte tyd in ons lewe in. En hy doen dit partykeer op so subtiele wyse, dat as jy terugkyk, dan besef jy my wêreld, die Here het in hierdie situasie ingegryp, jy klik dit nie dadelik nie, maar op 'n dag besef jy, as ek terugkry in retrospeksie, kan ek sien, dit was God se hand, wat daarin beweeg het vir my. Want God doen dit nie altyd opsigtelik nie, God doen dit baie keer rustig en kalm. En die God kom en hy gryp op subtiele wyse in. Nou wil ek vandag vir jou vra, het daar dalk iemand nou, terwyl ons praat, van Dawid, wat aan Jonathan sy familie dink, en vra, is daar iemand daar? Hy het omgegee, is dit oud, is dit jonk, is dit man, of dit vrou, of wat nie? Hy het nie omgegee nie. Vir hom het dit om die beginsel gegaan. Nou wil ek oor die beginsel met jou praat. Is daar dalk iemand in jou lewe, wat die Here nou, op hierdie oomblik, op jou hart plaas, na wie jy dalk moet uitreik? Is daar iemand wat jy baie keer aan, partykeer dink, maar jy dink, ag, ek sal hulle nog bel, ek sal hulle nog kontak, en so loop die tyd verby, en ons kom nie daarby uit nie. Dalk het jy vergeet van 'n persoon, net soos Dawid vergeet het, want dit ontgaan 'n mens, hoekom? Want die lewe is so besig, ons lewe so vol lewe, dat ons nie altyd tyd kry, om aan hierdie dinge te dink nie. Dalk is dit 'n persoon wat waarde toegevoeg het in jou lewe, jare terug, wat daar was, toe jy die persoon nodig gehad het, maar jy het dan nagelaat om dankie te sê. Jy weet, partykeer is mense so goed vir 'n mens, en dan sê mens op daai oomblik dankie, maar partykeer het dit baie waarde vir die persoon, as jy terugkom en sê, weet jy, dit het 'n verskil aan my lewe gemaak. Soms dink ons, maar die persoon behoort mos te weet, jy is dankbaar. En ek wat uit die onderwys uitkom, ek kan nie in woorde sê, wat dit baie keer vir my beteken, as 'n persoon my kontak 10, 20 jaar na ek vir die skool gehou het, en gesê, wie, ek het vandag aan juffrou gedink, of dat iets gebeur in hulle lewe, en hulle sê, vandag het juffrou op my hart kom lê, en ek dink met soveel dankbaarheid aan daai en daai situasie. Dit gaan altyd oor 'n situasie. Daar iets is wat ek geleer het, was 'n situasie waar ons saam betrokke was, en dan dink ons aan daai situasie. So ons dink aan mense, maar dit is altyd gekoppel aan 'n sekere situasie. En dat ons vir die Here moet vra, Here, is daar iemand na wie ek moet uitreik, wat U wil hê ek nou moet uitreik? Dit is nie noodwendig om dankie te sê nie, maar dit is dalk uitreik om hulp te verleen, of uitreik om net te hoor, hoe gaan dit met jou? Ek gee om, is jy okay? Is net daai uitreik, is net daai belangstelling. Partykeer waardeer 'n mens vriendelikheid, wat mense aan jou bewys, of hulp, of welwillendheid. Vriendelikheid is bolangs. Hallo, hoe gaan dit? Is jy okay? Dis bolangs. Welwillendheid is, dat daar was 'n koneksie tussen jou en daai persoon, in 'n sekere stadium van jou lewe, wat jy net erkenning gee, terwille van die koneksie wat daar was. Of hulp wat iemand aan jou verleen het, of jy was betrokke, wat die Here plaas partykeer mense op my hart, dat ek iemand kontak wat ek 100 jaar nie mee gepraat het nie, en dan sê die persoon, "Ai, dis nou so lekker om van jou te hoor, ek het gister of wanneer ook aan jou gedink," en wat. Dis vir 'n mens baie belangrik om te verstaan dat jou lewe
vir iemand anders sin maak en dat jou lewe sinvol is, omdat jou lewe 'n verskil maak aan ander persone se lewe. Partykeer, en ek dink ons is almal skuldig daaraan, partykeer ek wil nou soos die Engelsman sê, on the spur of the moment, sê jy, jong, ek en jy gaan weer praat, jong, ons gaan weer saam kuier, ons gaan verseker hierdie ding onthou, hierdie kamp gaan ons onthou, ons gaan weer saam kuier, ons gaan weer moeite doen, om by mekaar uit te kom en lekker saam te kuier, ons gaan weer. Ons doen dit maklik, maar ons verstaan nie, dat in dit skep ons baie keer 'n verwagting by iemand anders, en dan gebeur dit nie, en dan kom lê daar 'n teleurstelling. En daai teleurstelling bring baie keer afstand tussen jou en die persoon. Ek het al gesien, wanneer 'n mens in 'n situasie kom, waar jy amper koneksie maak met die persoon se emosies. Jou gees connect met daai persoon se gees, 'n geeskonneksie. Verstaan julle dit? 'n Geeskonneksie. En dan sal mens sê, weet jy, ons moet weer saam kuier of saam bid of saam gesels of saam oor die dinge van die Here gesels. En die ander persoon, partykeer beweeg jy aan en jy is so besig, maar die ander persoon het 'n verwagting om amper te wag vir daai koneksie om weer te kom. So dat 'n mens bedag is en vir die Here vra, Here, is daar iemand met wie ek weer 'n koneksie moet optel, wat U wil hê, ek moet net oplig, net belangstel, net toetree, net hoor, is hulle okay. David het gesê, ek sou graag die persoon onder my sorg wou neem. Nou in Hebreëus beteken daai woord sorg om genade te betoon. So dit het nie vir Dawid gegaan om vir hom kos en klere te gee nie. Dit het vir hom in totaliteit gegaan om genade te betoon aan daai persoon. Met ander woorde, genade beteken, ek sorg vir jou in die goeie en in die slegte. Ek is daar vir jou in die goeie, ek is daar vir jou in die slegte. Ek is daar om jou arms op te lig, ek is daar om jou hart te troos, ek is daar om te juig saam met jou as dit goed gaan, ek is daar om saam met jou te wees as dit nie goed gaan nie. Dit is om regtig genade te betoon. En hy kom met 'n rein hart en hy sê, ek wil genade betoon, aan wie dit ook al is. Hy het nie 'n benul gehad wie dit is nie. Dan was dit vir my interessant. As koning Dawid, kyk, hulle sê, hy was 'n kwaliteit krygsman, en hy het oorlog gemaak, en hy het oorwinnings gemaak. Ag, dis nou 'n ander preek waar hulle gesing het van Dawid se oorwinnings en goeters. So, hy was 'n fantastiese krygsman. Soldate was vir hom belangrik. En die kwaliteit wat sy regering behels het, was vir hom belangrik. En dis my belangrik. Dawid het nie een oomblik gesê, hy het nie geweet wie dit gaan behels nie. Hy het nie gesê, ek soek iemand om in my leer te kry. Kyk of daar 'n nasaad is wat ek in my leer kan toevoeg, of is in my staatsdiens kan plaas, in my staatsake kan plaas nie. Hy het met so rein hart gekom en gesê, ek wil genade betoon aan wie ook al. En partykeer in die lewe sien ons dat mense is vriende met mense wat saak maak. Hulle omring hulle met belangrike mense. Hulle omring hulle met mense van hulle eie statuur. En hierdie is vir my 'n goddelike voorbeeld wat Dawid openbaar, dat hy as koning, ongeag die persoon, sê, ek wil vir hom genade betoon. En ek besef dat die Here dit ook van ons verwag, dat ons sal genade betoon, ongeag wie en wat. Hierdie om te sorg, moet ons amper ons eie maak, en dit is om te sê, Here,
dat u voortaan vir my moet wys, vir wie moet ek sorg, vir wie moet ek genade betoon, want in hierdie besige lewe, hardloop ons almal by almal verby, en ons kom nie, laat ons stil word, en verantwoordelikheid neem nie. Die knegt antwoord hom, Mephibosheth bly in Lodaba. Dit is in Hebreëus beteken dit dorplek. Hulle sê dit is 'n plek waar geen gewasse is nie. Nou hoekom? Hoekom het Jonathan sy familie, want kyk nou die koning, almal het gevlug. Die hele koning se onderdane het gevlug. En die enigste oorblywende van Saul was Mephibosheth. So die diensdame het hom saamgevat. So die hele groep van Saul het gevlug na 'n dorpplek toe. As mens vlug jy na 'n plek waar niemand jou sal soek nie. Jy gaan daar waar jy dink, niemand sal nou kom kyk vir my hier nie. En dis presies wat hulle gedoen het. Maar kan julle dink aan watter omstandighede, as wat hulle in die woord sê, dat geen gewasse daar gegroei nie. So hulle het eintlik van niks regtig kon leef nie, want niks kon groei nie. So hulle kon nie beeste hê nie, want daar is nie gras vir die beeste nie. As daar nie gewasse is nie, kon hulle nie plant en ploeg nie. Maar hulle het daar gebly, terwille van die sekerheid dat hulle veilig is, want geen mens sal, wat is die plek se naam? Lodabar toe gaan nie, want jy kan nie daar oorleef nie. En hulle het, ek dink, skaars kon oorleef daar. Nou toe hy onthou nou daar 20 jaar verby gegaan, Mephibosheth was 5 toe sy pa dood is. En die woord sê daar 20 jaar verby gegaan, toe dit Dawid bygeval het. Nou in my hart het ek nou gedink, Here, kon Dawid nou nie gouer gedink het nie. En dadelik toe kom dit by my, God se tyd is die volmaakte tyd. Dat Mephibosheth moes volwasse word. Hy moes volwasse word om te besef dat Dawid hou nie meer vir hom vrees in nie. As hy hom as seentjie laat haal het, sou hy bang gewees het. Hy sou bekommerd gewees het. Hierdie oom gaan my doodmaak, die koning gaan my doodmaak of wat. En God het gewag dat hy volwasse word. En nou is dit vir my wonderlik. As 'n mens vlug, partykeer vlug 'n mens vir jouself. Jy wil nie 'n ding, in Engels sê jy wil dit nie face nie, jy wil sekere situasies nie hanteer nie. Partykeer vlug mens vir sekere onvermydelike omstandighede. Maar wat beteken vlug? Vlug beteken, jy kry nie 'n antwoord op jou situasie nie. Want in Lodabar het hulle geen heenkome gehad nie, hulle het geen antwoord vir hulle situasie gehad nie. En God kom in sy alwysheid en hy gryp in. Vandag wil ek vir jou kom en vir jou sê, die Here ken jou omstandighede. Partykeer gaan mens deur 'n finansiële krisis, partykeer gaan mens deur siekte, partykeer moet mens dood hanteer, partykeer moet mens 'n situasie hanteer wat vir jou moeilik is. Maar as die Here in Lodabar vir Mephibosheth kan kom haal en sy gesin en sy familie en uitkoms vir hulle bring, wil ek vandag vir jou sê, hy ken ook jou dorpplek en hy sal ingryp ook in jou dorpplek. Partykeer voel dit, God is nooit betyds nie en God is nooit te laat nie, maar die Here wag vir die regte tyd op die regte oomblik. En dat ons in ons gemoed vrede kry, dat ook in ons situasies, wat dit ook al mag wees, die Here, ons hoef niks te vrees nie, want God is daar, hy sal ook in jou droogte tydperk ingryp. Hoekom laat God soms 'n droogte tydperk in ons lewe toe?
Hoekom laat God toe, dat daar tye kom, wat jy dink, Here, gaan jy ingryp, gaan jy iets doen aan die saak, kyk hoe siek is ek, kyk wat tref my, kyk dit, Here, weet jy, is jy bewus? Die Here laat 'n situasie in jou lewe toe, wat as alles goed gaan, en alles is wonderlik om jou, en alles is perfek reg om jou, en jy's gelukkig op alle terreine, jy het geld, jy het familie, jy het liefde, jy het omgee, jy het alles onder die son, jy het gesondheid, jy het alles is in plek. Kan jy amper sê, weet jy, God is goed, maar ek is alright. En nou laat die Here hierdie toe, om 'n rede, want jy bevind jou op 'n plek, waar die Here jou nie wil hê nie. Baie keer gryp die Here in met 'n sekere situasie in jou lewe, wat eintlik wil die Here dit nie hê nie, maar dit is 'n ruk situasie, want hy het iets beter in store vir jou. Maar die geheim is, jy moet dit net self besef. So partykeer kan dit so goed gaan, dat jy dink, God is good all the time. Dan moet jy die Here prys. Maar partykeer kom jy, dan dink jy, Here, ek weet nie nou nie. Ek staar 'n operasie in die oë. Dit gaan finansiëel nie goed nie. Here, ek sukkel, my huwelik sukkel, my kinders sukkel, wat ook al. Dan moet jy vra, Here, is ek op die plek waar ek moet wees? Want partykeer gebruik die Here dit, wat ons in Engels praat van 'n wake-up call, om ons terug te kry by die Here. En ek beleef vandag, dat die van ons inluisteraars is, dat die Here met 'n wake-up call kom, en sê, kom terug na my toe. Kom terug by die Here, want dit is waar jou antwoord lê. Moenie antwoord buite soek nie, soek hom by die Here. Die antwoord lê by die Here. Die ironie is, wat ons omstandighede ook al is, as dit nie altyd is, soos wat ons dit graag wil hê nie, moet jy dit eers self besef. Voor jy die Here vra, moet jy self besef, Here, ek het u ingryping in hierdie saak nodig, gee my wysheid om dit te hanteer. En wil ek jou vandag vra, daar waar jy vandag is jy op die regte plek? Is jy op die regte plek waar die Here jou wil hê? Is dit daar waar die Here jou wil hê? As jy voel, jy is oorwerk, die lewe druk jou, jy kan nie alles handle nie, dan sê ek vandag vir jou, is jy op die regte plek waar God jou wil hê? Want dit is belangrik, dat ons daardie vrede kry, wat alle verstand te bowe gaan, want die Here gee die belofte, dat wanneer hy in 'n saak is, gaan hy vir ons 'n vrede gee, wat alle verstand te bowe gaan, sodat daardie vrede in ons gemoed sal wees. Toe Mefiboset by die koning kom, val hy op sy knieë, hy toon respek vir die koning. Dawid bemoedig hom en sê, kom ons kyk nou, wat kom nou na Mefiboset toe. Moenie bekommerd wees nie, ek het besluit om jou onder my sorg te neem, terwille van jou vader Jonathan. Ek gaan al die grond wat aan Saul behoort het, aan jou teruggee, en boonop sal jy van nou af by my aan huis eet. Nou ek het verder gelees in die Bybel, en dit was interessant om te sien, dat hierdie knegt van Saul, wat vir Dawid gewerk het, die Here het hom gekry, en vir hom bevel gegee, jy gaan nou, wat onthou, Mefiboset was skrippel, jy gaan nou, jy gee hierdie grond terug aan hom, en ek stel jou in beheer van Mefiboset se lande, ek stel jou in beheer van sy boerdery, en die man het self 30 slawe gehad, toe sê hy, jy en jou kinders, en jou slawe is nou in diens van Mefiboset. En julle moet sy landerye vir hom versorg, julle moet alles vir hom doen. En as gevolg van sy gebrek,
Hoor wat sê Dawid vir hom, want Dawid het besef, hy sal dit nie self kan doen nie. En hy sê, van nou af sal jy by my aan huis eet. En daai hele hoofstuk eindig, die laaste sin eindig daar, en Mefiboset, hulle het al sy lande, alles versorg, hulle het al daai goed in plek gebring, en Mefiboset het tot die einde van sy lewe aan Dawid se tafel geëet. So God het in sy goedheid vir hom dubbel versorg, wat die vyand kom steel het, want vir 20 jaar was hy 'n vlugteling, en die Here het hierdie vlugtelingskap, hierdie skaamte, want hy was bang die koning vind uit waar hy is, dan gaan die koning hom kom doodmaak. En die Here het dit weggeneem van hom, en hy het dit dubbel vir hom teruggegee. Almal wat in Saul se groep was, het geglo, dat hulle lewe was in gevaar. Vir 20 jaar het hulle geglo. Was dit so? Nee. Ons lees nêrens dat Dawid vergelding gesoek het na Saul se mense toe nie. Nêrens was daar vergelding nie. Nou wil ek vandag vir jou sê, ons almal leef met 'n veronderstelling. Veronderstelling dat daai mense hou nie van my nie. 'n Veronderstelling ek sal nie in daai werk goed kan doen nie. 'n Veronderstelling dat ek weet nie of ek gaan hierdie ding maak nie. Ons maak veronderstellings. Hulle het vir 20 jaar 'n veronderstelling gehad dat Dawid hulle wil doodmaak, wat nooit so was nie. Wat is die sekerste ding wat die vyand gebruik om ons te laat struikel? Hy laat ons struikel met veronderstellings. Veronderstel, jou gesondheid gaan nie hou nie. Jy kan nie nou vir jou 'n huis bou nie, want sê nou jou gesondheid hou dit nie. 'n Veronderstelling, jou geld gaan nie hou nie. Veronderstelling dat dinge gaan nie vir jou uitwerk nie. Hy gee veronderstellings in ons. Jy veronderstel, jy dink, hierdie kind doen nie baie goed op skool nie. Weet nie of hy dit gaan maak as hy groot is nie. Ons maak veronderstellings. Wat wil ek daardeur kom sê? As die Here vir jou is, sal die Here 'n weg maak, wat niemand van jou kan steel nie, wat niemand van jou kan wegvat nie. As die Here vir jou is, hoef jy nie in veronderstellings te leef nie, because God will make a way where there is no way. Hy sal vir jou 'n weg maak, waar daar nie 'n weg is nie, sodat jy in vrede gaan. Dit is my hart verskeurend, hulle vlug vir 20 jaar, hulle bly in 'n dorpplek wat net vir hulle kos kan gee nie, want hulle leef in 'n veronderstelling, die koning gaan hulle doodmaak, wat glad nie die geval was nie. En ek wil vandag vir jou sê, as daar iewers 'n veronderstelling in jou geeste mense lê, veronderstelling, dit gaan nie werk nie, veronderstelling van dat of dat, bely dit en sê, Here, ek breek daai veronderstelling vandag, omdat U my voorsiener is, U is die groot ek is, U sê in U woord, ek sal jou nooit begewe, jou nooit verlaat nie, U sal dit vir my laat uitwerk. Dan kom ek by die skrif wat sê, vir hulle wat God liefhet, werk alles ten goeie mee, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. God sal dit vir jou laat uitwerk. Ons hoef nie, soos hierdie mense, in 'n bekommernis te leef, sê nou dit werk nie. God will make a way. En ek wil afsluit. Hierdie verhaal, wat Dawid uitgereik het, Dawid uitgereik het na Mefiboset, al was dit 20 jaar later, kom, en dit beeld God se genade vir ons uit. Dat God het nie van jou vergeet nie, al het die ding nie in plek gekom nie, al het alles nog nie in plek geval, soos jy gehoop het nie, hou vas aan die Here. Die Here het jou nie vergeet nie. Ook vandag, vir elkeen van ons, kan ons vashou daaraan. God se genade ken geen perke nie. Jy moet net bereid wees om onvoorwaardelik daaraan vas te hou en God se tydbepaling te vertrou. Want daar's 'n woord wat sê,
God is nooit te vroeg nie. Maar goddank, God is nooit te laat nie. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons as gelowiges kan vashou aan die wete dat U is baie keer nooit te vroeg in 'n situasie nie. Maar goddank, U is nooit te laat nie. En dankie Here dat U ontferm oor ons. Maar dat ons partykeer twyfel en spanning toelaat en onrus toelaat, omdat dinge nie uitwerk nie. Terwyl ons in werklikheid net in U rus moet ingaan. En daarom is my gebed dat U vir ons gemeente en vir die toehoorders daardie vrede sal gee wat alle verstand te bowe gaan, dat ons lewe aan God sal toevertrou en weet, te midde van alles, bly U in beheer en ons dankie daarvoor. Amen.